Hallo allemaal, welkom bij nog een Wiskunde met Maggie video. Vandaag kyk ons na percentasies en decimale getalle in die breke reeks. Daar is drie voorbeelde in hierdie video en ek gaan net vinnig deur goed soos wat een percentasie is, hoe jy dit kry en hoe decimale getalle gemaakt word en hoe jy tussen een percentasie na decimale getalle na breke toe kan gaan. So ek wys vir julle hoe jy dit alles kan omskakel. Vir hierdie video gaan jy 10 teen 1 met weet hoe om breke te vereenvoudig, wat equivalente breke is en ook hoe jy breke equivalent kan maak en ook wat het bedoel as iets equivalent is en daar is video's hieroor en jy gaan ook moet weet hoe om in die algemeen te aftrek te doen en op te tel en sulke goed en te deel. So daar is ook daar video's as jy langdeling wil doen. Ek gaan nie daar op rare hamer in hierdie video nie want dit gaan nie oor daai nie. So as jy nie goed is met daai nie of jy weet jy sukkel, gaan kyk dalk my video's daaroor en dan kom jy terug na hierdie video toe. Ok, so ek wou voordat ons begin, gaan hierdeur gaan, jy het een teller wat bo op een lijntje le en dan het jy jou nummer. So die teller is die ding bo die lijn of bo die breekstreep, as jy nou baie meer correct wil wees, die is een breekstreep en dit le alles oor een nummer. So, percentasies. Wel, jy allemaal het al die gesien, ons werk met percentasies gewoonlik as ons sê hoeveel het jy gekry in een toets. So, die ene ding wat ek wil jy met oplet is dat jy hierdie teken het en dit bedoel gewoonlik dat jy iets oor 100 het en dat hierdie getal voor die teken die teller word. So, dis die dingetjie wat bo die lijntjie gaan, so hierdie oukie gaan gewoonlik bo die lijn en hierdie ding bedoel jy het hierdie breekstreep en een nummer van 100. Ok, so dis al wat ek wil julle moet verstaan, waar alles vandaan kom. Jy kry gewoonlik een breek in jou toets en jy sê, wel ek het 3 uit 5 gekry, dan wat ons allemaal gewoonlik doen is, ons sê vermenigvuldig met 100, dan kry jy jou antwoord, dis 300, en dan sê jy gedeel deur 5, en dan kry jy 60, en dan weet jy het 60% vir jou toets gekry. Ek wil jou net een ander manier wys om hierdie te doen. Gewoonlik wat ons doen as ons 'n breek soos hierdie sien, is ons sê wel, hoe kan ek hierdie nummer na 100 toe neem? Wat kan ek doen om dit te kry? Wel, jy sê 100 gedeel deur 5 en dit geef jou 20 as jy dit op jou sakrekenaar sit of net in die algemeen. So, dan weet ek, ek moet my nummer met 20 vermenigvuldig en wat ek onder die breek doen, moet ek bo met die breek doen, so dan moet ek ook my teller met 20 vermenigvuldig. Dan as ek sê 3 vermenigvuldig met 20, kry ek 60. En as ek sê 5 vermenigvuldig met 20, kry ek 100. Nou, lyk het baie soos iets wat ek hierbo vir julle gewys het, dat ek persentasie toe kan gaan. So wanneer jy ook al iets soos hierdie sien, iets wat op 100 lê, dan weet jy, jy kan onmiddellik hierdie persentasie teken gaan insit en jy vat jou teller en jy sit dit voor die persentasie teken en dan het jy jou persentasie. So die eerste stap is, hoe vat ek my nummer na 100 toe en dan wat ook al daai bedoel, jy doen dit bo. So sê nou maar jy het iets gehad soos hierdie in plaas van om te vermenigvuldig, nou sê nou maar jy het iets gehad soos 600 oor 1000. Ok, wel hoe vat ek 1000 na 100 toe? Ok, want dis wat ek wil, ek soek 'n breek met 100. So om 1000 na 100 toe te vat, moet ek deel met 10. En wat ek bo doen, moet ek onder doen. So, as ek sê 1000 gedeel deur 10, kry ek 100. En as ek sê 60 gedeel deur 10, ag 600 gedeel deur 10, kry ek 60. En nou is ons weer in dieselfde vorm, so dit bedoel ek kan sê 60%. Ok, so, dis al wat ek wil julle moet verstaan. Nou weet jy decimale getalle. So sê nou maar jy sien iets soos die, hierdie getal, hierdie is die decimale getal. Alles wat na hierdie punt kom, is decimaal. Ok, so nou, hoeveel getalle is daar na die decimale punt? In hierdie geval het ek 1. Ok, ek vat dan daai getal en ek sê, wel, daar is 1 getal, so dan trek ek my streepie en dan sê ek 10 en ek sit die 6 daarbo. So waar kom daai 10 vandaan? Wel, hier is 1 getal. Dit bedoel, daar is 1 nul met die 10 onder my breekstreep, en die 6 kom waar vandaan? Wel, die 6 is eindelijk die getal wat jy hier so sien. Ok, en hoekom het ek 10 gekies? Hoekom het ek geweet dat daai 1 moet wees? Wel, decimaal, des, bedoel, of desi, in Grieks, denk ek, bedoel 10. So, jy kyk net basis na hoeveel getalle jy hier so het, en daar is gewoonlik 1, of hoeveel ook al getalle was, as daar is 2 getalle was, so 6, 7, daar is 1, 2 getalle, dan sou ek geweet het dat daar 2 nulle hier moes wees, want daar is 1, 2 getalle, so daar is 1, 2 nulle, jy hou hierdie 1 altyd daar, dis het 'n reël, en dan vat ek daai getal wat eintlik daar staan, 6, 7, en ek sit dit bo oor die 100. So dis hoe jy decimale getalle doen. So,
In ieder geval het ek net vir jou gewys dat 0.6 gelijk is aan 6 oor 10. Want daar is 1 getal na die decimale getal, so dit bedoel daar is 1 0. En dan vat ek die eindelike getal, die 6, en ek sit dit daarbo. Nou, wat as ek 0.06 het wel? Ek het 1, 2 talle na die punt, so dit bedoel ek het 1, 2 nulle. En dan vat ek die eindelike getal wat hier is, dis 0.6, maar jy wil nie raarig die 0 skryf nie, dis net 'n plekhouer, so dan skryf jy net 6, en dan weet jy het 6 oor 100, dit is jou finale breek. So dis hoe decimale getalle werk. Nou iets wat ek wil jy met oplet, is dat al die getalle eindelijk equivalente vorms is, so hoekom kan ek dit sê? Wel, 0.6 het ek nou net vir jou gewys, hier so is 1 getal na die punt, so daar is 1, 0 hier so, en die getal is 6, so die 6 gaan daar. Wel, ek wil dit na persentasie toe neem, so wat gaan ek doen? Wel, keer, wat moet ek met 10 doen om 100 te kry? So 100 gedeeld deur 10 is 10, so ek weet ek moet my 10 vermenigvuldig met 10 om 100 te kry in my nummer, en wat ek in my nummer doen, moet ek ook met my teller doen, so wat ek onder doen, moet ek boor doen. So as ek sê 6 vermenigvuldig met 10, kry ek 60. En as ek sê 10 vermenigvuldig met 10, kry ek 100. Nou sien ek hierdie breekstreep en die 100, so ek weet ek kan 'n persentasie gaan neerskryf. En ek sien, hier is my teller, so ek kan die teller se getal voor die persentasie neerskryf. So al hierdie goed bedoel eintlik dieselfde ding. Ok, dit hang af net hoe jy jou data wil wys of hoe jy nommers wil wys. Ok, so nou kan ons 'n paar voorbeelde doen. So, hierso sê hulle, Jem gebruik 0.18 van 'n verf in 'n blik, indien hy die helfte van wat oorbly, die volgende keer gebruik, watter breek in sy eenvoudigste vorm, bly oor. So, ons het een blik verf, 'n hele blik verf, en hierdie ou gebruik 0.18 van die blik. So, wat bly oor? Wel, ons gaan sê 1.00 minus 0.18, en as jy nie seker is om hierdie te doen nie, nou gaan kyk asseblief 'n video oor aftrek, maar ek gaan net vinnig doen. So, ek gaan leen oralse, want ek wil in hierdie kolom nou werk, en ons kyk nou net na alles hierso, so 10 minus 8 gee vir my 2, nou kyk ek in hierdie kolom, 9 minus 1 gee vir my 8, ek skryf my punt neer, en 0 minus 0 is 0, so ek het 0.82 van my blik verf oor. Nou, sê hulle, vir die volgende keer wat hy die verf gebruik, gebruik hy helfte van hierdie. So die helfte van 0.82 is gelijk aan 0.41. Kyk, so dis hoeveel oor is, of hy gebruik die volgende keer, en dan natuurlijk is dit wat oor is, want hy gebruik helfte van die 0.82, en dan is die ander helfte van daai oor. So nou wil jy 0.41 na 'n breek toe vat. Die eerste ding wat ek gaan doen is, ek sien daar is 2 getalle na my punt. So ek gaan sê wel, ek kort 1 met 2 nulle in my nummer, skryf my breekstreep, en nou moet ek hierdie getal oorvat, hierso. En ek dink nie, ek kan hierdie vereenvoudig nie, dis die eenvoudigste vorm. So, dis dit, dis my finale antwoord in sy eenvoudigste vorm, dis wat oorbly. En ek skryf het velle neer. Wat het ek gedoen? Ek het gesê, ons het 1 blik, die persoon gebruik 0.18 van die blik, so wat bly oor, dis 0.82. Toe sê hulle, die volgende keer gebruik hy halfte van wat oorbly, so toe moet ek uitwerk, wat is die halfte van 0.82, en dit is 0.41. So al wat ek gedoen het, ek het gesê, 0.82 gedeeld deur 2, geef my 0.41. Toe moet ek hierdie decimale getal vat en het oorskakel na 'n breek toe en kyk of ek daai breek verder kan vereenvoudig en die antwoord was nee, so ek het net aangegaan. Ok, nummer 2 sê, Sibu drink 75% van die melk in 'n bottel. Watter breekdeel van die melk in die bottel het hy gedrink? Ok, wel, jy het 'n bottel, so gewoonlik is 1 bottel melk 100% melk, is het nie? Wel, dis jou 100% van die bottel. So as iemand 75% drink, wil jy sien hoeveel bly oor. So ons gaan sê, oorige of melk wat oorbly, gaan gelijk wees aan 100% van die melk, minus 75% van die melk, want dis nou weg. So daar bly 75% van die melk oor. So nou sê hulle, ons moet die antwoord in 'n breekdeel skryf wel. Hierso sien jy jou persentasieteken en hierso sien jy hoeveel persentasie jy het. So die persentasieteken bedoel jy doen onmiddellik hierdie. Jy sit wat ook al jy het oor 100 en dan vat jy net hierdie getal wat voor het is en jy gaan sit dit
op die breekdeel. En nou kan jy kyk of jy het kan vereenvoudig. Ek kan sien dat 25 bo en onder kan inverdeel, so as ek sê 25 gedeel deur 25, kry ek 1, en as ek sê 100 gedeel deur 25, kry ek 4. So, 'n kwart van die melk bly oor. Maar hulle vra eintlik wat 'n breekdeel van die melk het hy gedrink. So ek het eintlik way te veel gedoen hierso. So hy het 75% van die melk gedrink. So jy gaan dieselfde idee gebruik. Ek gaan sê persentasies hierso en hier is my breekdeel se teller. So dit is 75 oor 100. OK. Ek het nou vir julle 'n bietjie te veel gedoen, maar dis OK. Dis goed om vir julle te wys. Nou kan ek sien dat 25 bo kan inverdeel en 25 kan onder inverdeel. So 75 gedeel deur 25 is 3 en 100 gedeel deur 25 is 4. So hy het 'n kwart van die melk gedrink. OK, so dis eintlik wat hulle voorgevra het. Hierdie was dit ekstra. Ek het gedog hulle het gevra hoeveel bly oor. So nou sê hulle vir nommer 3, Joe eet 'n agste van 'n waard lemoen. Watter persentasie van die waard lemoen is dit? OK. So, die persoon eet 'n agste van 'n waard lemoen, so hulle vra hoeveel is hierdie in persentasie. OK, dis wat hulle wil hê. So hulle wil hê jy moet hierdie breek omskakel na 'n persentasie toe. Wel, die eerste ding wat ek gaan doen is sê wel, as ek persentasie wil hê, moet ek alles oor 100 gaan sit. Dis die maklikste manier. So, wat moet ek my nummer mee vermenigvuldig om 100 te kry. So ek sê 100 gedeel deur 8 gee vir my wat? Wel, dit gee vir my 12.5. So ek moet nou my nummer en my teller met daai 12.5 gaan vermenigvuldig. So daai kom hier vandaan. So 1 vermenigvuldig met 12.5 is 12.5 en 8 vermenigvuldig met 12.5 gee vir jou 100. So dis waar daai vandaan kom. OK. En nou het ek 12.5 oor 100. So nou weet jy jy kan daai eintlik omskakel, want hierdie deel bedoel persentasie. So jy gaan dit sê 12.5% en die persent is hierdie en die 12.5 kom van hierdie. So hierdie deel, ek wil dit baie duidelik vir jou wys, is nie eintlik ordentlike wiskunde nie. Jy wil nie 'n desimale getal in 'n breekvorm hê nie, glad nie. Dis soos moenie dit doen nie. Die is regtig net vir ons om te verstaan hoe om na 100 toe te gaan. So jy sou eintlik verkieslik letterlik net geskryf het hierdie is daai in persentasie. Wat jy ook kon gedoen het, weer eens, is jy kon gesê het 1 vermenigvuldig met 100 op jou sakrekenaar gedeel deur 8 en jy sou ook 12.5 as jy antwoord gekry het. OK, so ek wou hê jy moet verstaan, jy kon albei maniere gebruik het. Hierdie is soos 'n tussenstap en jy moet dit verkieslik nie vir jou juffrou wys nie. Ek wys net vir julle hoe om by persentasie uit te kom. OK, dit is die einde van hierdie video. As dit julle gehelp het, asseblief laat my weet en asseblief deel hierdie met vriende, familie en enige iemand wie jy dink hierdie kan help. En as jy dink daar's iets wat ek definitief beter kon gedoen het of beter kon verduidelik het of ek het 'n fout iewers gemaak, asseblief vertel my in die comments. En as jy ten minste dink hierdie het julle help, asseblief gee vir my 'n thumbs up. Ek sal dit baie baie waardeer. OK, lekker dag verder.